Ek het 'n baie ware ding gehoor vanoggend wat sê dis nie te sê as jy R10 000 'n maand verdien en jy's gelukkig dat jy onsuksesvol is nie. Dis wat jy wil doen. OK? En ek respekteer dit. En jy kry mense wat 3, 4 miljoen rand 'n jaar verdien en hy wil nog hê en ek respekteer dit ook. OK? Met dit gesê, met digital marketing gaan dit nie altyd net oor ryk word nie. OK? Dit gaan oor die pa en die ma wat besluit, luister hierso, ek wil dalk net 'n ekstra ietsie hê om 'n naweek of wat weg te gaan in 'n maand of so. OK? Ek soek net 'n 5 grand hier en 'n 3 grand hier en 'n 10 grand daar, daai ekstraatjies. OK? En dit is enige ou se besluit hoe en wat jy wil doen. Dis hoe lank tyd jy insit en wat jy alles doen, hoeveel inkomstrome jy bou en al daai goedjies. So as jy net 'n ou is wat wil 'n 2 of 'n 5 grand maak in 'n maand, kan jy dit doen. En as jy meer wil maak, gaan jou bietjie meer werk kos en jy gaan dit ook kan doen. OK? It's all up to you. Gaan kyk bietjie hierso bo op my website. Al die inligting is verniet daarso en dan kan jy ook 'n geldjie gemaak online. Alright, cheers, bye bye.